As mens gaan kyk na ware moed, is dit eintlik vertroue. Vertroue dat God sy belofte sal nakom, selfs wanneer die uitkoms onseker lyk. Gaan jy altyd die groter volledige prentjie verstaan? Nee. Maar wanneer ons geloof met moed verbind, openbaar ons 'n diep vertroue in God. Daar is 'n duidelike verskil tussen geloof en vertroue. Geloof is die oortuiging wie God is en wat God kan doen. Vertroue aan die ander kant is die lewende en aktiewe uitlewering van daardie groot geloof. Dit word sigbaar in ons bereidwilligheid om op God se leiding en beloftes te steun, selfs wanneer die omstandighede onseker of uitdagend lyk. Dink so hieraan, 'n goeie illustrasie hiervan is om te glo dat 'n stoel sterk genoeg is om 'n persoon se gewig te dra. Dit verteenwoordig geloof. Om dan op die stoel te gaan sit, dit wys vertroue. Maar ek verstaan al te goed, dit is soms makliker gesê as gedaan. Maar Deuteronomium 31 vers 8 gee ons die versekering dat ons moenie bang wees nie, of ons moenie mismoedig wees nie, want die Here is die een wat voor jou uitgaan. Hy sal by jou wees, hy sal jou nie in die steek laat nie, en hy sal jou ook nie verlaat nie. Dit is om soos Rahab te glo dat God groter as jou omstandighede en sterker as jou vrese is, en op daardie geloof te reageer. God bly getrou aan sy woord. So ek wil jou uitdaag. Neem vandag 'n praktiese stap en kies om jou vertroue in God te plaas. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U 'n rotsvaste God is wat nooit verander nie. Help my om soos Rahab my vertroue op U te plaas en my geloofstou stewig aan U beloftes vas te maak. Here, wanneer ek bang of onseker is, herinner my daaraan dat U nooit U kinders los nie. Ek kies om U te vertrou, want ek weet die tou van geloof waaraan ek vashou, veilig in U hande is. Ek sê dit in Jesus naam.